Ons lees die oordeenking vir die 10de September uit Die Here is my herder en dit met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Ons opskrif vanoggend is Saam sing. Hoekom? Die teksvers kom uit Psalm 149 vers 1 tot 3. En dit sê: Prys die Here, sing 'n nuwe lied tot eer van die Here. Sing tot sy lof in die vergadering van sy troue dienaars. Laat Israel hom verheug in sy Maker. Laat die volk van Sion jubel oor die Here hulle koning. Laat hulle sy naam prys met koordanse. Laat hulle speel tot sy eer op tamboerijn en lier. Daar gebeur iets wanneer 'n mens saam met ander musiek maak. Dis asof die ander jou aanspoor om met groter oorgawe te sing. Jy luister na die stemme rondom jou en hoor die woorde opnuut. Die lied kry 'n groter betekenis. Die klank wat swel in die ruimte van die vertrek vul, voer jou mee. Jy kan nie onaangeraak bly nie. In Unlocking the Bible vertel David Pawson van hulle gesinstradisie om vir die een wat verjaar te sing. En hy vra hom af, is dit nie kunsmatig vir drie kinders om op 'n ry te staan en Happy Birthday to You te sing nie? Sal dit nie van veel meer waarde wees indien elkeen apart al wense vir hom sou gee nie, hoe krom en skeef ook al? Sy gevolgtrekking is nee, want hierdie is 'n spanpoging. Hulle het afgespreek presies hoe en hoe laat. Hulle het iets spesiaals in hulle onderlinge verhouding gedoen. Dit was 'n ons en papa oomblik. En vir hom om hul gesamentlike liefdesbetuiging te hoor, het sy hart laat oorloop. Dis my kinders en hulle sing net vir my. Dit is soos die Hemelse Vader oor ons voel wanneer ons sy majesteit besing. Hy jubel en die hemele jubel saam. Vader, ons loof U met ons stemme, want ons het U lief. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontak en webblad besonderhede in die inligtingsparagraaf van hierdie voorlesing. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat op hierdie platform beskikbaar is.